In hierdie lekker koue week wil ek julle almal welkom terugheet in die begin van hierdie tweede semester, tweede helfte van die jaar het begin. Ek wil vertrou dat almal so klein bietjie van ritme kon verander hier tydens die Junie-Julie vakansietyd en dat almal gereed is vir 'n opwindende nuwe tweede deel van die jaar. Vriende, baie dankie aan almal wat in die afgelope tyd deel van ons vakansieprojekte was. Daar was 'n kosprojek geweest wat Stellenbosch gehad het en ons het 'n klomp kos ingekry wat nou na skole toe kan uitgaan. Ons wil dankie sê vir Stellenbosch en veral vir die beursfonds wat betrokke was by 'n projek waar kinders ekstra wiskundeklasse tydens die vakansie gehad het en daaroor gaan ons ook Sondag tydens die erediens 'n bietjie terugvoer gee. Dankie vir mense wat daarvan deel was. Daar is wonderlike getuienisse wat inkom van ons studente wat die eerste keer nou in 2-3 jaar weer kon uitreik tydens die vakansietye. Daar was 'n groep Lesotho toe, daar was 'n groep Transkei toe en dan Atlete vir Christus het ook die afgelope vakansie getoer en ons hoor van studentebediening die baie mooi stories. So ons is dankbaar daarvoor. Dankie ook aan die gemeente wat ons in die opsig ondersteun het. Dit is heerlik dat ons nou die semester kan begin maskerloos om sommer net weer te kan kerk toe kom, saam ons gemeenskap te kan groei en saam te kan wees en ons wil julle graag uitnooi om te kom deelneem aan die aktiwiteite en die bedieninge in ons gemeente in hierdie tweede semester. En dit is hoekom ek vandag spesifiek met jou wil praat, want daar is so 'n klomp goed wat gebeur en ek wil julle nooi om ons eenies te volg sodat julle meer inligting ook daaroor kan kry. Die kwartaal is lekker vol. Ons skop af met ons eredienste eerskomende Sondag waar al ons eredienste weer hardloop in Moederkerk 9:30, 9:30 die informele diens in die Hofmeyersaal. Ons katechese wat gelyk lopend in daai tyd aan die gang is hierso by die kerkhuis en dan ook in die kweekskool en dan Sondag aand om 6:30 begin ons tieners katechese en ook tienerkerk en 6:00 die Kruiskerk erediens. Op 'n Vrydagoggend 7:15 is daar ook 'n nagmaal meditasie geleentheid so vir 8:30. So kom word deel van ons momente van aanbidding as ons saam as 'n geloofsgemeenskap die Here se wil soek so op 'n Sondag. Vriende, en dan 'n klompie lekker datums wat ek graag met julle wil deel. Die huweliksvoorbereidingskursus is deel van ons gemeente se storie kursus wat spesifiek vir mense is wat gaan trou en 'n voorbereiding daarvoor. Dit begin die 16 Augustus en daar is nog plek, so as julle van mense weet wat sou belangstel, selfs van ander gemeentes, selfs van die omgewing wat dalk die geleentheid wil bywoon, kan hulle die kerkkantoor kontak. Daar's 'n verliesretreat spesifiek vir mense wat in die afgelope tyd verskillende forme van verlies dalk beleef het. En dit begin die 4 Augustus. Mariet Hatten is die terapeut wat dit gaan begelei en dis so vir 5 donderdagoggende. Die kerkkantoor kan ook daarvoor gekontak word. Ons gemeente se gewone naweek retreat vir stilte en afsondering is die 23ste tot die 25ste September. Dan het ons boekbesprekings reeds die afgelope week afgeskop op 'n woensdagoggend waar ons kyk spesifiek na die boek van Henry Nouwen oor geloofsvorming, geloofstransformasie. Ons daaglikse luistermeditasies gaan voort en ons wil julle aanmoedig om daarby in te skakel. Ons gaan met 'n nuwe reeks begin nou wat ook gaan ooreenkom met ons preekreeks spesifiek oor emosies. So ons nooi julle, dalk het jy nog nie by die luistermeditasies ingeskakel nie en terwyl ons dan met die preekreeks oor emosies besig is, mag dit dalk vir jou goed wees om ook daagliks by die meditasies in te skakel. Belydenisaflegging is die 14 Augustus. As daar jong mense is wat nog graag wil belydenis aflê hierdie jaar, is julle welkom om met Lionel Hatten kontak te maak in verband met dit. En dan die graad 11 van hierdie jaar gaan op 'n heerlike stap geleentheid die 17 September, ons belydenisgroep. Die manneaand Augustus en ons wil graag mense aanmoedig om tafels te koop, om die aand saam te kom kuier. Die fondse wat daarvoor gaan inkom, gaan ons spesifiek gebruik om bietjie die probleme rondom krag hier by Moederkerk spesifiek te kyk of ons dit kan oplos sodat ons nie so swaar kry wanneer daar load shedding is nie. Vriende, en dan ons jong volwassenes gaan met 'n gesprekreeks begin oor ongeantwoorde gebede. Dit is op donderdag aande. Julle kan gerus vir Angelique kontak daaroor. 'n Belangrike datum vir die kwartaal 11 September is ons jaarlikse dankfees as ons as gemeente so vir 'n oomblik wil stil staan en terugkyk en vir die Here dankie sê daarvoor. So dit is die 11de September. En dan wil ek julle graag uitnooi, kontak ons as daar navraag is, as daar mense is wat enige vrae het of sommer net 'n behoefte het aan gesprek. Ons predikante is graag beskikbaar ook op ons alle ure nommer. Kontak ons, ons kuier graag saam met julle.
Ek het die voorreg gehad om die vakansie in die Wildtuin te wees, eintlik al van die noorde van die Wildtuin waar ek die voorreg gehad het om een dag saam met 'n wildjagter te wees, wildbewaarder te wees wat vir ons vir die dag gevat het in die voëllewe eintlik aan blootgestel het. Dit was my ontsettend interessant om te sien hoe hy die geluide voel geluide opgetel het nog voor mens amper bewus was daarvan hoe voel ver kan vlieg en hy onmiddellik vir jou kan sê wat dit was wat se voel dit is dit kan uitken en aan die einde van die dag het ek besef ek dink dit werk 'n bietjie soos geloofsonderskeiding. Hierdie man leef elke dag in die veld. Hy leef en eet die veld, sien die voëls, hoor die geluide daagliks en daarom ken hy dit. En ek het nogal gedink ek word uitgenooi om so saam met die Here elke dag te leef, om te proe en te eet as ware as ek die beeld maar gebruik sodat ek fyner daagliks kan onderskei sy hand en sy wil in die wêreld rondom ons. Dit is my gebed vir ons almal dat ons in hierdie tye waarin ons leef so fyn ingestel sal wees op die Here se teenwoordigheid dat ons hom ook as 'n gemeente met waagmoed en gehoorsaamheid kan volg en 'n rivier van lewende water in ons gemeenskap kan wees. Vriende, mag dit vir ons almal 'n baie mooi semester wees. Thank you.